Meneer Duif Kotze was 32 jaar as onderwyser en 4 jaar as leerder betrokke by Hoërskool Wesvalia. Hy is nie net die geografie onnie nie, maar was al die jare 'n aanwins op vele terreine: atletiek, banemerk, afsitter en later nommer 1 hoekbeampte, kookwater rugbyafrigter. Hoofsaaklik die eerste span in die 1990s, cricketafrigter en groot grapjas. Hy was werklik 'n superhero, meneer Super Duif. Ek dink meneer Duif se geboortevlek is 'n bruinbeer. Ek hoop nie juffrou van Aarde hoor my nou nie, maar ek het nog nie iemand gesien wat so passievol is oor geografie soos meneer Duif nie. Dis 'n groot eer om my termyn as hoofseun af te sluit met Wesvalia se heel eerste hoofseun. Ek salueer meneer. Right, Dave Coetzee, legend, een woord. Ek het baie jare saam met hom gewerk, saam met hom rugby gespeel en Dave, geniet jou aftrede en ek dink elke personeellid, elke kind in die skool gaan jou werklik baie mis. Al jou bydraes wat jy gelewer het en wees net die mens wat jy altyd is. Dit is 'n nice mens. Dankie. Meneer Duif Kotze, hoe ons hom sal onthou. Weet, ek ken 'n paar verskillende superheroes. Ek dink aan Batman, ek dink aan Superman en dan dink ek aan Super Duif. Fastest gun in the West. Ons sal vir Duif onthou by die atletiek, 'n formidable man, ou wat by die rugby betrokke was, diep spore geloop het. So Duif, ons gaan vir jou mis. Ek dink die kinders gaan vir jou mis, die personeel gaan vir jou mis. Dis 'n man wat kon raakvat en baie sterkte met die aftrede. Ons gaan vir jou mis. Duif. Jong, 32 jaar is 'n lang tyd. Nou buurman, die gang is stil hier langs my. Ek mis ons praatjies, ons lekker lag, jou rekord van kleinseun. So weet net, altyd soek jou kwaai. Mevrou Ria Conradie is al amper 'n half eeu deel van Wesvalia. Om presies te wees, 42 jaar. Sy is en was die moeder van die skool met haar oop hart en sagte hand. Lewenswetenskap is haar passie en sy het baie diep spore op baie terreine getrap. Okay, Juffrou Conradie, baie dankie vir al juffrou se tyd en juffrou se 42 jaar wat juffrou hier by Wesvalia was. Ek kan net sê ek gaan al juffrou se sarkastiese opmerkings in die klas mis en geniet juffrou se tyd van rus. As ek aan Juffrou Conradie dink, dan sal ek haar altyd onthou as die breinbeer juffrou, die juffrou wat passievol is, eerlik en opreg, die juffrou wat altyd lief was vir rugby, die saggeaarde, streng maar regverdige juffrou. Namens Wesvalia wil ons net vir jou baie dankie sê vir al die jare se toegewydheid, se deernis, se bekommernisse van almal wat jy op jou skouers gedra het. Jy word nie verniet die mamma beer genoem van die skool nie. Jy was ons almal se mamma vir al die jare. Ons wens vir jou 'n rustige aftrede. Geniet die tyd saam met jou kinders en jou kleinkinders en doen net alles wat lekker is. Groetnis vir jou. Mevrou Marie Ross is 30 jaar betrokke by Wesvalia. Sy het nie net met 'n passie Afrikaans gegee nie, maar sy sal veral onthou word vir haar reuse aandeel op die tennisfront en in die Feit en Fabel, 'n ou skoolkoerant. Goed. Mevrou Ross is 'n baie elegante dog uiters bekwame toevoeging tot ons personeel gewees. Sy was altyd iemand na wie ek opgekyk het wat betref haar klere drag, haar voorkoms en so voorts, haar modestyl. En ek dink ons kan ons ou skoene agterna gooi om 'n leerkrag soos mevrou Ross te verloor. En ek hoop haar alles van die beste. Ek hoop die Here maak haar pad baie gelyk en seën haar uit haar Jimmy Choo's. Ons wil net baie dankie vir juffrou sê dat juffrou vir ons 'n liefde vir Afrikaans gekoester het en baie dankie vir al juffrou se harde werk en liefde wat juffrou vir ons gegee het. Ons waardeer juffrou regtig baie en ek persoonlik gaan juffrou vreeslik baie mis. So ja, baie juffrou, ons gaan juffrou baie mis. Ons gaan hier lekker koffie elke pouse mis. Ek weet nie wat gaan ek maak om maar vir jou bel. So ons gaan in die middag gaan koffie. My maggies Marie, kan jy glo dis nou al so 'n tyd? Jy is vir my die Rolls Royce van Afrikaans. Altyd stylvol, altyd daar, altyd betroubaar, altyd op tyd. Die perfekte voorbeeld, 'n perfeksionis. Ons gaan jou mis. Totsiens. Mevrou Elsa Schoeman was vir 32 jaar betrokke by Wesvalia en het Pythagoras duidelik op sy plek gesit in kamer 24. Juffrou Elsa is sinoniem met meneer en mejuffrou Wesvalia en het haar kreatiwiteit met oorgawe uitgeleef tussen die mooi leerders van Wesvalia. Elsa, jy het diep spore gelaat in hierdie skool en die ou wat by jou gaan oorneem, Wolfdag, debutantebal, meneer en mejuffrou Wesvalia, hulle het groot skoene wat hulle moet vol staan. En ons gaan jou mis en ek weet God gaan jou seën in jou nuwe lewensblaadjie wat vir jou voorlê en jy gaan jou kleinkinders geniet en jy gaan lekker rus. Ons groet jou. Ja, Juffrou Elsa. Ons wil net vir Juffrou Elsa sê baie baie dankie vir wonderlike jare wat juffrou ook hier by Wesvalia deurgebring het. Baie dankie ook vir my persoonlik dat juffrou saam met my as koshuismoeder was. Dankie vir al daai raad wat juffrou ook vir al die jare vir ons gegee het. Dankie juffrou dat juffrou ook my buurvrou ook was vir 'n paar jare. Baie sterkte dan ook vir juffrou verder in juffrou se lewe. Geniet die kleinkinders en ek hoop daar's nog vele meer ook. Totsiens juffrou Elsa, ons groet julle. Juffrou Schoeman, dankie dat jy great koshuismoeder was.